Hey, ons kuier vanoggend oor Joshua en ons het so 'n paar weke het ons nou al ons het gepraat oor Gideon en ons het bietjie stil gestaan om te weet waaroor droom God vir jou en wat het God vir jou instoor. Verlede week het ons gekyk na Esther en vandag kyk ons na Joshua en maar ek wil jou graag uitnooi. Volgende week Sondag is Ellen Platt ons visionêre leier of ons vader en stigter van Doxedayo. Hy kom kuier bietjie hier by ons by Raslou. Hy gaan bietjie bedien. Die oggend gaan hy preek al 2 dienste, so moet dit nie uitmis nie. Dit gaan regtig great wees om hom hierso by ons te hê. Dit gaan seker een keer wees in die laaste 5 jaar wat hy hier by ons is. So dit is vir ons lekker regtig 'n voorreg. En dan as jy hierso sit en jy wil graag YouVersion, maak jou Bybel app oop. Jy kan al die notas daar kry terwyl ek preek, kan jy jou notas so bymekaar kry. Nou, ek praat oor Joshua en dis amazing, die naam Joshua is eintlik dieselfde spelling as Jesus in Joods. En Joshua is hierdie tipe van Christus. Die goed wat hy gedoen het, is so tipe van Christus. Daar's seker goed wat hy gedoen het wat ons later in die Nuwe Testament ook sien gebeur. En dit is eintlik so amazing dat daar gaan 'n hele boek rondom wie hy is en wat hy gedoen het en hoe hy op die einde van die dag geleef het vir die Here in sy gehoorsaamheid en dis wat die boek Joshua oor gaan. Maar spesifiek Joshua as die persoon, die held van geloof, sien ons dat hierdie boek gaan eintlik oor die Israeliete wat God eintlik 'n belofte oor gemaak het en hy's die ou wat oorvat by Moses en op die einde van die dag hulle lei tot in die beloofde land, die land wat die Here vir hulle as nageslag neergelê het en gesê dit is wat ek vir julle gaan doen. En op die einde van die dag, dit wat Moses gedoen het in die woestyn en vir 40 jaar hoe hulle daar rondgegaan het in die woestyn om en daar geleef het en soveel uitgemis het wat die Here vir hulle in stoor gehad het, kom Joshua en hy vat eintlik by Moses oor en hy gaan doen dit waarvoor die Here vir hom geroep het. En dan maak die Here hierdie belofte aan hom. Die Here sê vir hom hier in hoofstuk 1 vers 9, sê die Here vir hom, wees sterk en volmoed, moenie beweeg, moenie bang wees nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy nie gaan. En ek dink, as 'n 20 eeue Christen, en iemand wat nie in die Bybelse tyd geleef het, iemand wat nie in Joshua se tyd geleef het, of iemand wat nie so groot geword het in 'n Joodse agtergrond gehad het nie, is die vraag vandag, is hierdie belofte wat God oor Joshua gegee het, is hierdie belofte ook oor my? Is hierdie belofte vir my, of is dit nie vir my nie? En ek het op 'n konklusie gekom om te besef, alles hierdie, as ek hierdeur gaan lees, kom ek agter die belofte wat God gemaak het oor Joshua, moenie bang wees nie, ek is met jou, was eintlik ook 'n profetiese woord wat in Jesaja hoofstuk 10 uitgespreek is, en daai belofte was eintlik nie net gespreek vir die ouens vir daai tyd, en daai spesifieke oomblikie, maar ons lees dit en kom agter, dit was eintlik vir mense wat nog sou kom. Mense wat later die Here sou dien. En Paulus het hierdie konsep mooi verstaan toe dit saamvat. In 2 Korintiërs kan jy gelees daaroor, dan sê Paulus, tot hy as God het vir ons hierdie belofte gemaak, en hierdie belofte wat hy vir ons gemaak het, is om te besef dat alles in Jesus Christus se belofte is ja en amen. En as jy Christus Jesus aangeneem het, dan sê dit, hierdie belofte, moenie bang wees nie, moenie vrees nie, ek is by jou, is eintlik 'n belofte wat vandag ons insluit, en tog lees ons hierdie goed. Romeine kom help ons om te verstaan, dat hy sê, toe ons nog sondaars was, toe ons nog ver van God af was, het hy sy seun gegee, en daardeur, hy het homself vir ons gegee, sodat ons ingesluit kan wees in hierdie belofte. En so dis ons vertrekpunt vandag om te besef, wanneer ek verwys na Joshua, wanneer ek verwys na hierdie belofte wat Joshua in vervulling gebring het, en hoe Joshua die pad gestap het, dat hy op God se krag staat gemaak het, op God se woord en God se inspraak, kan ek en jy vandag besef, net soos wat Joshua meer as, ek weet nie hoeveel 1000 jaar, dis eintlik 1400 jaar voor Christus het Joshua geleef. As hy soveel jaar voor Christus geleef het, is daai belofte nog steeds 'n realiteit vandag in my lewe. En dis wat ek en jy vandag kan by stil staan. En dis is dit 'n ja. Van Joshua was hierdie persoon 'n man van geloof, 'n man van moed, 'n man van gehoorsaamheid teenoor God, 'n man wat God geroep het en gesê, jy gaan nou my volk lei, en ek kan net dink hoe Joshua gestaan het en gesê, Here, maar ek dink nie ek is gekwalifiseer nie. Hoeveel keer het ek al mense gehoor en gesê, maar jy verstaan nie, ek is nie gekwalifiseer om vir enige ou te bid nie. Ek wil na die pastoor toe gaan. En dan kom jy na die pastoor toe, dan stuur die pastoor jou na die gebedshoek toe.
En sê, daar was ouens wat gekwalifiseer is. Hoe het hulle gekwalifiseer? Die feit dat jy Jesus Christus aangeneem het as jou redder. En dis wat Josua so goed kom doen om te besef, hy's hierdie baanbreker, hy het hierdie baanbreker werk gedoen en gesê, ek weet die Here het 'n plan met my volk, hy het 'n plan met hierdie volk en hierdie volk gaan die beloofde land betree en hoe gaan hulle dit doen? Gaan doen en begin by die gehoorsaamheid. Jy sien, is so amazing. Josua was ook 'n normale mens soos ek en jy. Maar as jy die Bybel gelees oor Josua, dan kom jy agter, hy het hierdie honger gehad vir leierskap, hy het hierdie honger gehad om iets te beteken vir God. Inteendeel, as jy gaan lees in Deuteronomium en Numeri, dan kom jy agter, dat sê, dat hy het buite Moses se tent, het hy daar gaan sit en net gaan luister, want Moses het hierdie verhouding met die Here gehad. Op 'n stadium is eintlik so mooi, dan sê Moses vir die Here, hy sê, Here, ag God almagtig, wys my net u gesig, ek wil net so sien. En die Here sê vir hom, nee Moses, jy gaan dood neerslaan as jy my sien. Hy sê, maar ek gaan wegkyk. As u na my toe, ek gaan net so 'n bietjie wegkyk, ek wil nie nou nie, ek is so 'n bietjie, Here sê nee, en nou hoor jy, hier sit Josua aan die buitekant van die tent, en hy luister in die gesprekke wat God het met Moses, en hoe Moses met God omgaan, en hoe Moses en God hierdie verhouding, en ek dink, in hom is daar hierdie belange van, jy sê, ek wil graag so 'n verhouding hê, ek wil graag dit hê, ek wil graag so iets doen, net dit vir die Here kom doen. Ek sien dit oor en oor in mense se lewe waar daar 'n begeerte is om te kan sê, ek wil net iets 'n inspraak hê by die Here. Hy moes veg. Dit was Josua se taak. Hy moes daar in die vallei moes hy veg teen die Amalekiete en terwyl hy veg, is Moses op die berg en Moses, as sy hande in die lug is en God dan bid en God bid, dan wen Josua. En ek kan imagine, nou is Josua daar besig, en die volgende oomblik, dan sien hy oor, daar gaan iemand dood, dan sê hy, Moses, jy moet aanhou bid, hierdie ou kan nie nou doodgaan nie. En soos die hele tyd, want dis wat moet gebeur, hy voel, ek is die ou wat veg, en Moses is die ou wat bid, en hy is dalk daar op die pedestal, en ek is hier, ek doen al die donkiewerk, maar hy het besef, in gehoorsaamheid, gaan hy volg, dit wat God doen, en nooit, het Josua ooit, 'n veg of 'n oorlog verloor nie. Nooit, want hy was gehoorsaam teenoor God. Hy het ook op 'n stadium dieselfde belewenis gehad van 'n wonderwerk. Toe God die Israeliete deur Moses uitgelei het uit Egipte uit, het God die Rooi See oop laat kloof en hulle is daar deur droë grond is hulle deur. Maar die Here het vir Josua belofte gegee en gesê, nou gaan jy deur oor die Jordaanrivier. Jy gaan eintlik deur die Jordaanrivier gaan en ek kan imagine, hy het gedink, Here, hoe gaan dit gebeur? En dit is presies wat gebeur het toe die Here hulle uit Egipte uitgelei het in die woestyn. En nou op pad na hulle beloofde land, stop die Here weer die vloei van die water en daar's die water oop en hulle kan deurgaan, want hy besef hierdie is die wonderwerk. Dis 'n teken dat die Here met my is, ek hoef hom nie te vrees nie. Ek dink aan toe hy twee ouens of 12 ouens is gestuur deur Moses en sê gaan kyk of hierdie beloofde land vir ons is. En 2 van die ouens uit daai hele 12 kom terug. Die res is negatief, sê o Jesus, jy moet sien, daai ouens is net so groot. Hulle het alles, hulle het hulle weermag, hulle het al die goed, ons gaan nooit nie. En 2 ouens kom terug en die een sê ek kan nie wag om daai land te besit nie. Hoorie, dit is die land van melk en honing. Dit was Joshua. Die ander persoon was net so positief, sy naam was Caleb. En Caleb het was so positief gesê, ek wil ook gaan, ons gaan daai land vat en toe op die einde van die dag, toe Joshua hierdie land verdeel vir die verskillende stamme, toe sê Caleb, hy sê, ek wil asseblief die reusagtige gebied hê, wat beteken daar waar die reuse is, ek wil daar wees, ek wil daai reuse verslaan, want ek sal nie bang wees nie, my God is aan my kant. Jy sien, dis ouens wat met 'n hart geleef het en sê, ons het gesien wat daar gebeur in die beloofde land, en hulle kom terug met 'n report en sê, ons kan nie wag om te gaan. Dit laat my dink aan die een salesman wat skoene verkoop. Hy vind uit van hierdie eiland wat, hulle hoor, niemand het skoene daar nie. En nou stuur die maatskappy hom, sê, gaan kyk wat daar aangaan, en toe hy daar opkom, en hy kom agter, Jesus, maar hierdie mense dra nie skoene nie. Hy kom terug, hy sê, hoorie, ek is jammer, nee, daar's geen besigheid nie. Mense dra nie skoene nie. Hulle stuur 'n ander ou. Hy kom by dieselfde plek, sien dieselfde goed, selfde omstandighede, hy kom terug, hy sê, hoorie, ek sê julle nou al, ons moet nog 'n warehouse opsit. Daar, mense dra nie skoene, hier is ons geleentheid. Jy sien, dit gaan oor hoe jy kyk, en dis wat Joshua so great gedoen het, is daar's iets inherent in hom wat hy besef het, wow, ek moet nou opstaan. En dit is hier in hoofstuk 1, vers 1 tot 3,
Na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Josua, seun van Nun en assistent van Moses gesê, Moses, my dienaar is dood, maak jy nou gereed en trek deur die Jordaanrivier, jy en hierdie hele volk. Luister, ons praat van 3 miljoen mense. Dis baie. Om vir al die mense te sê, pak op jou lappe, ons gaan nou deur die Jordaanrivier, ons gaan nou daar waar die Here vir ons 'n storie het. Hulle sê nee, ons is so right hier. Dis dieselfde mense wat in die woestyn was saam met Moses, toe Moses hulle gelei het en sê, ons wil nie nou hier wees nie, ons moet dalk teruggaan na Egipte toe. Van daar het ons kos gehad, daar het ons alles gehad, maar hulle het vergeet, dis dieselfde God wat elke dag vir hulle kwartels en manna gegee het. Dis dieselfde God wat sê, nou trek julle, en ek kan imagine, toe Joshua na hulle toe kom en sê, hoorie boys, pak op julle lappe, ons gaan. Toe is hy hierdie teenkanting, en dan sê dit hierso, jy en hierdie hele volk, gaan na die land toe wat ek aan julle, die Israeliete, gegee het. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom. Sê, maar ons het dan nou hierdie plek. Ons hou nie altyd van verandering nie. Jy sê, die mens hou nie van verandering, die mens hou nie van om sekere goed. Die enigste manier wanneer jy hou van verandering, as ek vir jou sê, jy kry 'n nuwe bakkie. Al die mans, jep. Of as jy 'n motorfiets ry, dan koop jy vir jou vrou 'n leer pakkie, want dit ryk soos 'n nuwe bakkie. Jy weet so. So terwyl, nou imagine, hy sê, hier gaan verandering kom. Ons gaan nou weer met ons lappe pak, ons gaan nou weer gaan. Hulle sê, nee, ons sien nie kans hiervoor nie. Maar Joshua het iets amazing gedoen. Daar's 3 sleutelbegrippe wat Joshua verstaan het, en wat ek vandag vir jou wil voorhou, hoe hy dit gekom demonstreer het, sodat ek en jy besef, dis nie net van toepassing op Joshua nie, dis eintlik van toepassing op elkeen van ons, net soos wat die belofte lank terug gemaak is, en van toepassing vandag op ons lewe is hierdie volgende sleutelpunte van toepassing op jou lewe. En die eerste ding is, hy het sy roeping verstaan, sy calling. Hy het verstaan dat sy calling is juist dit, met 'n missie geleef, en die oorwinning wat God fisies vir hom gegee het, het hy besef, dis nie net 'n fisiese belofte nie, maar dit is ook, dis nie net fisies nie, maar dis ook geestelik hierdie roeping, en ek moet hierdie ding doen, ek moet alles doen in my vermoë. Hoor wat sê hy in hoofstuk 10 vers 42, hy het al die konings en hulle lande in een veldtog oorwin. Sodat hy geweet het, ek staan op. Ek staan op vandag en ek gaan nie veg vir my eie oorlewing nie. Ek veg vir die volk en ek veg vir my God. Hy sê ek het alles oorwin, want hoor net hierdie, want die Here, die God van Israel, het die oorlog vir Israel gevoer. Ons probleem baie keer as ons roeping nie verstaan nie. Ons probeer baie keer onsself vir mense gee. Ons probeer baie keer as pastore sê, hoorie, maar ek gaan myself vir jou gee. Ek kan nie myself vir jou gee nie. Al wat ek kan gee, ek kan Jesus vir jou gee. Ek doen nie ministry of bediening uit my eie kapasiteit nie. Ek doen dit uit die kapasiteit, omdat ek geroep is vir 'n taak soos hierdie, wat ek kan sê, ek gee Jesus. En dis wat Joshua gesien het, gesê het, ek kom nie uit my eie vermoë nie, ek kom met die krag van die Here. En ek dink vir hom, as 'n persoon wat soveel oorlog gewen het, en soveel krag al gesien het, hy het ook die getuie, hy was ook 'n getuie om te sien, hoe die Israeliete ook nie gedoen het wat die Here gewil gehad het hulle moes doen nie. Hy was 'n eyewitness van die mislukking van hulle in die woestyn. Hy was 'n eyewitness met al hierdie goed. En tog moet hy opstaan en sê, ek weet dat die Here my roep vir 'n tyd soos hierdie. En daarom is dit vir my so belangrik om vandag vir jou te sê, wanneer jy jou roeping vasmaak, is om standvastig te wees, soos wat Paulus skryf in 1 Korintiërs. Hy sê, daarom my liefde broers, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie ter vergeefs is nie. Hy sê, ek gee nie om waarmee ek struggle of wat ek doen nie. Ek is nou geanker in die Here, en dis hoekom ek hierdie oorlog sal wen. Dis wat Joshua gedoen het. Hy was die hele tyd gehoorsaam. Inteendeel, hier na die einde van sy lewe, nadat hy oorgevat het by 'n ou wat 120 jaar lank geleef het, wat om en by 80 jaar die leier was. En Joshua op 40 jaar vat hy oor en hy lei hierdie volk.
En dan hier aan die einde van sy lewe, dan begin hy weer die Israeliete net bymekaar maak om te sê, dis hoe dit moet wees, jy moet hierdie pad volg, dan sê dit die volgende, hy maak 'n statement wat ons almal ken, hy kom op 'n plek waar mense sê, ja maar ons weet nou nie, want ons is nou hier, die Kanaaniete se geloof het ons aangeneem, hulle gode aanbid ons nou, dan sê Joshua die volgende vir hulle. Hy sê, ek gee nie om wie jy is nie, wat jy doen nie. Ek wil vandag vir julle sê, ek gee nie om wie jy aanbid nie. Maar ek sê vandag vir julle, dit wat julle aanbid is verkeerd, maar vandag maak ek 'n statement, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek gee nie om wat julle wil dien nie, maar ons gaan die Here dien. Daar's 'n roeping op ons lewe. Ons sal die Here dien. Ons is eerste, ons roeping begin eerste dag, begin by die huis. Ek en my huis, ons sal die Here dien. En van daar af het hy besef, om dit te kan doen, gaan ek hierdie courage hê. Hierdie courage, hierdie moed om alles bymekaar te maak, om te weet, as die Here hierdie belofte oor my gemaak het, ek as Joshua, het soveel oorwinning al beleef in my eie lewe, maar nou is ek in 'n ander kapasiteit. Ek moet hierdie volk lei en ek maak staat op God en ek moet op die einde van die dag, kan ek net die courage kry by die Here en sê, Here, wat moet ek doen? Hier soveel vyandige nasies wat ek moet verslaan. Ek is hierdie baanbreker wat nuwe grond oopbreek en ek moet hierdie instap in hierdie beloofde land wat U vir ons gee met die naam van Jerigo. Maar Here, hoe gaan ek hierdie land besit? Hoe gaan ek hier ingaan? Het julle die reëse gesien waar daar bly? Het julle hulle army gesien? Wat gaan ek doen? En die Here gee vir hom 'n mandaat. In gehoorsaamheid gaan jy dit volg. In gehoorsaamheid gaan jy die volgende doen. En sy courage het op die einde van die dag, het hy hierdie Israeliete bymekaar gemaak en gesê, ons gaan vir 7 dae, elke dag gaan ons om daai stad stap. En op die 7de dag, toe daai trompette blaas, toe val die muur ineen, want weet jy hoekom? Hy was gehoorsaam teenoor dit wat die Here vir hom gegee het. Vers 6, wees sterk en volmoed, want jy sal hierdie volk lei om die land in besit te neem, wat ek aan hulle voorvaders met 'n eed beloof het. Ek is 'n God van my woord. Ek is ingesluit. Winston Churchill het hier gesê, hy het gesê, courage is what it takes to stand up and speak. Courage is also what it takes to sit down and listen. En dit is presies wat Joshua gedoen het. Hy het baie keer het hy net gaan sit by Moses se tent en onder die inspraak van Moses het hy gesit, maar daar was ook 'n tyd toe hy moes opstaan en sê, so sê die Here en ons gaan nou dit doen wat die Here van ons verwag. En Paulus kom skryf hierdie in die kerk in Efese hoofstuk 6 vers 10, hy sê in conclusion, be strong in the Lord, draw your strength from Him and be empowered through your union with Him and in the power of His boundless might. Hy sê ons is ingetrek, ons is saam daar. Hy wil hê ons moet vanaf daai platform moet ons lewe leef en nie vanaf 'n platform van onsekerheid en gaan ek dit maak, gaan ek dit nie maak nie, maar op 40 jaar het hy gesê, ek weet, die Here roep my. Maar hy sê, die Here sê, moenie bang wees nie. Jy moet jou krag by hom kry. Dis nie 'n belofte nie, dit is eintlik 'n bevel wat die Here vir hom gee. It is a command en hierdie bevel wat die Here vir hom gee, is 'n bevel, 4 goed in daai hele gedagte wat hy sê, nommer 1, wees sterk. So wees sterk is om te besef, alles ek swak, hy is sterk, ek kan staan in sy kapasiteit. Hy sê, wees bemoedig, wees moedig, wees courageous in jou kapasiteit, van dit is wat jy gaan oorwin, en dan dis die positiewe kant. Wees daai twee, dan die negatiewe kant sê hy, moenie bang wees nie, moenie ontmoedig wees nie, ek is met jou, soos wat ek saam met Moses was, Joshua. En ek dink dis presies, as die Here vir Moses kon gebruik het, en ek dink dis hoe Joshua daarna gekyk het. As die Here vir Moses kon gebruik het, wat gehakkel het, wat nie oor ordentlik kon praat nie. As die Here vir Moses kon gebruik het, hoeveel te meer kan die Here my gebruik, en ek staan op in sy kapasiteit, want vrees vir die Here is nie 'n opsie nie. Vrees is nie 'n opsie vir jou en my as Christen nie, want jy moet vandag verstaan, dat vrees is net die afwesigheid van vrede. Die afwesigheid van hom wat in jou lewe is. Want as hy gesê het, hy kom sit en maak woning binne in jou, Jesus Christus, dan sê hy, ek is die Prince of Peace, en ek kom leef hier binne in jou, ek bring vir jou vrede, en alles wat nie van God af is nie, dryf hy uit. Sien, Joshua het gesê, in my gehoorsaamheid gaan ek net doen, waarvoor ek geroep is.
En hy het iets gesien. Hy het iets gesnap rondom sy gehoorsaamheid teenoor God. Maar dit is ook 'n belofte wat Jesus ontvang het later. Wanneer Jesus op hierdie aarde geleef het, dan sê Jesus, hy sê, ek doen slegs dit wat die Vader van my verwag om te doen. Ek doen niks uit my eie vermoë nie. Ek doen dit net uit die vermoë van die Vader. Die Vader het my gestuur en elke keer wanneer ek daaraan dink, besef ek die vrees is weg. Dis Mandela wat hierdie woorde gesê het. Hy sê, I learned that courage was not the absence of fear, but the triumph over it. The brave man is not he who does not feel afraid, but he who conquers that fear. En dis wat Joshua besef het. Ek het dalk hierdie tekortkominge, ek weet nie hoe ek dit gaan maak nie, maar wat ek wel weet, ek het die krag van die Here in my. Wat ek wel weet, if I'm strong in the strength that God supplies, I will be courageous. If I'm strong in the strength that God supplies, I will not be afraid. If I'm strong in the strength that God supplies, I don't need to be dismayed. Ek gaan niks tekort hê nie. Want die Here my God is met my. Maar dan het hy ook 'n derde ding wat hy kom doen het. Beginsel, en hiermee wil ek afsluit, is, hy was committed. Hy was toegewyd aan dit wat die Here vir hom gesê het, en hy was toegewyd nie net oor die saak van die Here nie, maar in sy verhouding met die Here het hy hierdie toewyding vir homself gegee, wanneer hy die woord van die Here gevat het en in sy lewe kom definieer het en sê, Here, hierdie woord gaan ek hier by myself bære, want as gevolg van hierdie woord het ek leiding. Spreuke 16 vers 3, commit your works to the Lord and your plans will succeed. Commit your ways. Dis wat hy besef het. Hy sê, ek besef, ek kan nie anders as om hierdie lewe aan te pak met die krag van die Here. Dit wat die Here vir my instoor het, ek gaan hierdie lewe so aanpak. 1 Petrus 4 vers 10, whoever serves, let him do it as one who serves by the strength that God supply, in order that everything God may be glorified through Jesus Christ. To him belong the glory and the dominion forever and ever. Hy sê, Here, ek weet, ek kan baie goed doen in hierdie lewe. Maar dan sê hy in vers 8, hoofstuk 1, vers 8, hy sê, hou hierdie boek van die wet altyd op jou lippe. Dis God wat met hom praat. Hy sê, Joshua, as jy 'n sukses wil behaal, 'n lewe van sukses wil hê, hy sê, maak seker dat jy die wette, en op daai stadium het hy die wette verstaan. In ons lewe vandag is dit om die woord van die Here te vat en te begin en elke dag te lees. En ek wil jou kom challenge, al lees jy 1 Psalm 'n dag, begin daar. Hy sê, hou hierdie boek van die wet altyd op jou lippe, mediteer daarop dag en nag, sodat jy versigtig sal wees en alles wat daarin geskryf is, te doen. Dat jy jou leiding nie by mense gaan hoor nie. Dat jou leiding nie by sekere opinies gaan hoor nie, maar jou leiding en jou guidance wat jy moet kry is in die woord van God. En Joshua, hierdie held van God sê, nommer 1, ek weet wat is my roeping. Ek het my roeping so aangeneem dat ek weet ek kan nie sonder my roeping nie. Ek weet, as U my geroep het, weet ek U gaan my die courage gee om hierdie pad te stap, hierdie onvoorwaardelike pad wat onseker is, hierdie pad wat ek nie weet hoe ons daarby gaan uitkom nie. Ek weet U het 'n belofte gemaak, ek weet nie eens of dit gaan realiseer nie, want ons was vir 40 jaar, was ons in die woestyn en U het ook 40 jaar terug vir ons 'n belofte gemaak. Maar ek weet, Here, ek sal courageous wees. Hy sê, Here, maak nie saak of U nou deurkom of nie, wat ek wel weet is ek is committed, ek is toegewyd aan hierdie saak, want U is 'n God van ja en amen. And if God can do it for Joshua, as God dit kon doen vir die Israeliete, as God dit kon doen deur Joshua, wat gesê het, Here, ek weet wat my roeping is. Ek weet, Here, dat ek soveel moed het. Ek weet, Here, dat ek so toegewyd is vir U. Hoeveel te meer kan God vandag vir elkeen van ons wat in hierdie auditorium sit en almal wat aanlyn kyk, hoeveel te meer kan God die gees wat al reeds in jou is, jou kom bekragtig en sê, staan op, dapper held. Staan op, ek het jou geroep. Jou onsekerheid kom kanselleer ek vandag, want dis die leuen van die duiwel, dis daai vrees. Moenie bang wees nie. Jy's dalk bang vir jou gesondheid en jy sê, Here, maar dis waar ek is in hierdie week, ek moet vir toetse gaan en al hierdie goed, maar ek wil vandag vir jou sê, moenie bang wees nie.
vat hom by sy woord. Here, ek sit tussen twee werke, wat moet ek kies? Wat het die Here vir jou gesê einde verlede jaar? Hy het vir jou gesê, gaan vir jou deurkom, dan moenie bang wees nie, moenie vrees nie. As jy 'n stap van geloof vandag moet vat, is dit presies wat Joshua gesê het. Ek gaan hierdie stap van geloof vat. En as dit jou begeerte is vandag, wil jy nie daar wees, op jou voete staan en sê, ek vat hierdie belofte. Ek sal nie bang wees nie. Ek sien sit myself in Joshua se skoene, ek sal nie bang wees nie. Ek weet wat die Here vir my instoor het. Ek weet die Here het my geroep so 'n dag en 'n tyd soos hierdie. Ek sal nie vrees nie. Hierdie belofte is in my. Hierdie belofte is vir my. If God's strength is in me, there's no need to fear. Fear is only the absence of peace. En vandag staan ons in die belofte. Steek op jou hande, ek wil vir jou bid. Vader, dit is 'n voorreg vanoggend om vir elke familielid wat hier so is, te kan kom bid en hulle kom seën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, ek weet daar's mense wat hier so sit of staan vandag met siektes en issues raak in hulle gesondheid. Wil ek vandag kom bid, ons kom breek dit in die naam van Jesus. Ons sal nie bang wees nie. Ek weet, Here, daar's mense wat hier so is met finansiële uitdagings, Here. Ek bid vandag, Here, dat U ryklik vir hulle sal voorsien. Ek bid daar's mense wat by 'n T-aansluiting is, Here, met ek links of regs in my roeping of my karier, wil ek vandag bid, Here, hulle sal nie bang wees nie en U gee vir hulle die wysheid om te kies. Ek weet, Here, daar's mense wat vandag hier is met allerlei ander uitdagings, maar vandag kom staan ons voor U. Sê, Here, ons sal nie bang wees nie. Because God, you will do it again and again and again. En ons almal sê, amen. Kom ons sing saam.